Daar sê, dis Sondag die 7de Desember 2025 en hier is Griet, Grietjie en Magriet. Nou, ek gaan nie sê watter kanon gaan watter kant toe nie, al wat ek vir julle gaan sê is, het baie harde werk, sweet ingegaan, selfs een blou toon, maar ja, ons kon mekaar op 'n stadium nie herken nie, so, want ons was vuil gewees van die stof en die houtstof en ysterstof, maar een van hierdie kanonne word Dinsdag die 9de Desember om 6 uur die aand word hy afgevuur en dan daarna elke agtereenvolgende dag, elke aand tot en met 12 uur die 16de Desember met geloftedag word die kanon dan weer afgevuur. En dan natuurlik een van hierdie kanonne word alreeds Dinsdag aand, nee, die 13de, Saterdag die 13de, op die oorspronklike Paardekraal geloftedag word een van hierdie kanonne oorhandig aan Paardekraal. Dan het die twee monumente, Voortrekker Monument en Paardekraal, elk in hulle eie kanon, en dan sal die Paardekraal kanon ook dan daai Saterdag die 13de Desember afgevuur word om 12 uur die middag. Ons hoop ons sien julle daar Dinsdag aand en natuurlik Dinsdag die 9de Voortrekker Monument en dan Saterdag die 13de Desember Paardekraal Monument. Soos ek sê, die resultaat van baie harde werk, bloed, sweet en kom ons los dit daar. Maar ja, dit was lekker geweest, het was 'n voorreg geweest om te kon deel wees van hierdie projek en ons staan met tevredenheid terug. Nog so 'n bietjie ysterwerk wat deur die week gedoen moet word, maar dis alles amper klaar. So kom ons sien julle die eerste afspraak Dinsdag aand by die Voortrekker Monument en dan Saterdag aand by Paardekraal vir die Saterdag vir die Paardekraal die 13de Desember se geloftedag by Paardekraal.